Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir Hoedspruit. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 95%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie staan ons op 1878 groeidae, in lyn met die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 14,9 grade. Die hoogste is 29,2 grade. Die grootste dag-tot-nagwisseling is sowat 14 grade, matig en binne normale grense. Geen reën word die week verwag nie. Al die vog kom uit besproeiing. Die ergste winddag is Saterdag met ongeveer 16 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Die res van die week bly onder 15 km/h. Let op windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 4 mm. Waterbehoefte is matig, huidige skedules behoort gemaklik te werk. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Maandag hoog wees. Dus is die risiko vir swamdruk hoog. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Ga na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.